Hierdie Dinsdag het ons 'n sterk koue front wat die land nader en sal teen Dinsdagoggend die Suidwes-Kaap bereik met hierdie yskoue lugmassa wat sal versprei reg oor die land teen Woensdag. Nou meeste van die reën saam met die koue front sal val oor die westelike gedeeltes van die Noord- en die Wes-Kaap met tot 50 mm reën wat moontlik is oor die hoë liggende gebiede in die Wes-Kaap. Daarom het die weerdiens 'n geel vlak 2 waarskuwing uitgereik vir ontwrigtende reën wat kan lei na plaaslike oorstromings oor dele van die Weskus, die stad Kaapstad, die Wynlande en die Oeverberg. So wees asseblief waaksaam. Dan verwag ons ook sterk winde saam met die koue front, daarom 'n geel vlak 2 waarskuwing in plek vir skadelike winde en golwe langs die kus van die Noord- en die Wes-Kaap sowel as dele van die Oos-Kaap met skadelike winde ook moontlik oor die binneland, oor dele van die Noord, die Wes en die Oos-Kaap sowel as dele van Noordwes en die Vrystaat. So hier is jou Dinsdag voorspelling. Dinsdagoggend het ons daai sterk koue front wat oor die westelike gedeeltes van die land sal beweeg met wyd verspreide reënbuie moontlik oor dele van die Noord- en die Wes-Kaap wat versprei sal raak teen die aand oor die Suid-Kaap met verspreide reën en donderbuie ook moontlik oor dele van die Noord-Kaap, die Oos-Kaap, die Vrystaat en rondom Lesotho, maar swaar reën wat verwag word oor die westelike gedeeltes van die Noord- en die Wes-Kaap. Verspreide reënbuie is ook moontlik oor die suidwestelike gedeeltes van Namibië, dele van die Noord-Kaap en teen die aand rondom die Suid-Kaap. Dan verwag ons ook dat vriesvlakke laag genoeg sal daal oornag tot Woensdagoggend vir 'n ligte laagie sneeu oor die hoë bergpieke in die Wes-Kaap. Later sal versprei oor die hoë liggende gebiede in die Karoo en teen Woensdagoggend verwag ons swaar sneeu oor die noordelike gebiede van die Oos-Kaap sowel as die suidelike Drakensberge en Lesotho. Nou saam met die koue front sal noordwestewinde sterk waai Dinsdagoggend rondom die Suidweskus. Teen die middag verwag ons 'n weste tot noordwestewind wat sterk sal waai oor dele van die Kaapprovinsies, fris oor die sentrale gedeeltes van die land, maar 'n sterk westewind wat sal waai hier agter die koue front rondom die Suidkus met rukwinde van tot 60 km/h wat verwag word rondom die Suid- en die Weskus, maar tot 90 km/h rukwinde word verwag oor dele van die Kaapprovinsies waar ons daai geel vlak 2 waarskuwing in plek het vir skadelike winde wat moeilike rytoestande en skade aan eiendom kan veroorsaak. So wees asseblief versigtig. Ligte winde word verwag oor die verre noordoostelike gedeeltes van die land. In die Wes-Kaap sal dit 'n koue, nat en winderige Dinsdag wees met wyd verspreide reënbuie moontlik in die weste waar ons daai geel vlak 2 waarskuwing in plek het. So wees asseblief versigtig as jy op die paaie is. Maksimum temperature net so rondom 15 grade in die weste en teen die aand sal verspreide reënbuie beweeg rondom die Suid-Kaap met 'n sterk westewind wat sal waai. Nou noordwestewinde sal fris tot sterk waai voor daai koue front oor dele van die Oos-Kaap met die weerdiens wat 'n geel vlak 2 waarskuwing uitgereik het vir skadelike winde. Verspreide donderbuie is moontlik oor die sentrale gedeeltes van die Oos-Kaap wat later oor die kusgebiede sal beweeg, maar dit sal eers warm wees voor daai donderbuie oor die kusgebiede beweeg. In KwaZulu-Natal sal dit winderig wees oor die noordelike binneland sowel as rondom die noordelike kus. Dit sal 'n warm middag wees met meestal sonskyntoestande, 32 in Richards Bay en 30 in Ulundi. 'n Koel oggend aanvanklik oor die Hoëveld, later sal dit winderig wees met meestal sonskyntoestande, maar temperature steeds net so rondom die lae 20s, warm in die laagveld van Mpumalanga en Limpopo met maksimum temperature in die lae tot middel 30s, gemaklik oor die sentrale gedeeltes van Limpopo en in die Bosveld met maksimum temperature so rondom die middel 20s. In Noordwes sal dit gedeeltelik bewolk wees met noordwestewinde wat fris tot sterk waai. Die weerdiens waarsku teen skadelike winde oor die suidelike gedeeltes van Noordwes. Dan in die Noord-Kaap verwag ons wyd verspreide reënbuie wat sal inbeweeg vanaf die weste, later verspreid raak oor die sentrale gebiede. Dit sal koud wees hier in die weste met maksimum temperature net so rondom 10 tot 15 grade rondom Calvinia en Springbok, maar onder 10 grade rondom Sutherland met 'n ligte laagie sneeu wat moontlik is laat Dinsdag aand en oornag tot Woensdagoggend, maar sterk winde wat sal waai oor die provinsie met die weerdiens wat daai geel vlak 2 waarskuwing uitgereik het vir skadelike winde. Dieselfde waarskuwing ook in plek oor die suidelike gedeeltes van die Vrystaat waar dit winderig sal wees. Verspreide donderbuie is moontlik teen die aand, maar net winderige toestande word verwag oor die noordelike en oostelike gebiede. Gedeeltelik bewolk en winderig in Gauteng met 23 in Pretoria en 21 in Johannesburg. Dan in ons buurland Namibië verwag ons verspreide reënbuie oor die suidwestelike gebiede. Dit sal winderig wees oor die suide sowel as die sentrale gedeeltes. Gedeeltelik bewolkte toestande word verwag in die noorde met 30 die middag in Oshakati. Teen Woensdag verwag ons steeds verspreide reën en donderbuie oor die sentrale gedeeltes van die land, dele van die Oos-Kaap en rondom die Ooskus, maar dit sal nou yskoud wees agter daai koue front oor die sentrale binneland met maksimum temperature net so rondom 12 grade en net so rondom 15 grade in en om Gauteng met 'n ysige wind wat sal waai. Ligte reënbuie is steeds moontlik rondom Kaapstad. Teen Donderdag sal meeste van die reën weer opklaar met net enkele reënbuie steeds moontlik rondom die ooskus. Sonskyntoestande sal terugkeer oor die sentrale binneland, maar dit sal steeds koel wees met maksimum temperature net so rondom 17 grade. Winderig nou oor die noordoostelike gedeeltes van die land, maar kalm toestande rondom Kaapstad. Alles al van my af, bly veilig hierdie Dinsdag, tot weersiens vir jou gunsteling weerdiens.